ontbytSAKE. Welkom by die tweede van ons 2023 Hoogtepunt programme. Ons hoop julle hou lekker vakansie waar julle ook al julleself bevind. Ons fokus weer eens in hierdie program op die genomineerde besighede in ons onderneming van die jaar kompetisie wat volgende jaar gaan plaasvind. En geseënde Kersfees aan al ons kykers reg oor die land. Verder kuier ons weer saam met Brent Lindietjie, die Good Things Guy, want dis mos nou vir altyd om te fokus op die goeie dinge in die lewe en op dankbaarheid. Ons wys julle ook die hoogtepunte van ons kuier vroeër die jaar, saam met die glanspaartjie Cindy Swanepoel en haar verloofde, die ewe talentvolle Craig Urbani. En natuurlik het die man ook alles uitgehaal toe ek en hy saam gesing het. Dit alles later in die program. Soos altyd is daar ook lekker musiek deur ons rig teen rig musiekkunstenaars en ons wys julle die opening van die Beloved Klein Theater wat vroeër vanjaar plaasgevind het en waarvan hulle ook opgetree het. Nou wat is 'n Kersete of ontbytSAKE program sonder lekker spys en drank? Ek het weer 2 van Saronsberg se lekker wyne in die ateljee en wys ook 2 smillekker resepte wat heerlik daarbey sal smaak. Een segment wat altyd gewild bly is die landbousake en in vandag se onderhoud gesels ek met Dr. Hendrik Smit oor bewaring en herlewingslandbou. Onthou ook tydens die vakansie pos ons die weerberigte Vrydag op sosiale media vir julle gerief. Ons uitvoerende vervaardiger Louis McLaren is ook weer in die ateljee om vir ons kykers 'n wenk of 2 te gee oor hoe om te stem om daardie onderneming van die jaar kompetisie bietjie later vanjaar te bepaal. Maar eers oor na Annika toe met die landbousake. Julle moet dit geniet. My gas in die ateljee vandag is Dr. Hendrik Smit, bewaringslandbou-navorser van Asset Research. Goeiemôre Dr. Hendrik Smit en baie welkom. Hallo Annika, lekker om by jou te wees. Ek het laasweek genoem dat 'n tema wat ons meer gaan bespreek op landbousake, die is van bewarings- en herlewingslandbou. Kom ons begin sommer onmiddellik deur te vra, wat is bewarings- en herlewingslandbou? Ja, bewarings- of herlewingslandbou is maar net 'n manier om nader aan die natuur te boer. Want daar's baie voordele in. Eerste plek vir die natuur herstel en baie van sy funksies kom weer aan die lewe. In eerste plek soos grondgesondheid, biodiversiteit, die watersiklus ensovoorts. Maar daar is ook baie voordele in vir die boer, soos byvoorbeeld meer water in die grond, gesonder grond, meer winsgewendheid, beter stabiele oeste en meer volhoubaarheid. Dit is wonderlik. Nou, hoe lyk dit prakties op die grond? Wat is die basiese beginsels van bewaringslandbou? Ja, as 'n mens nou diep in die natuur kyk, soos deur die natuurwetenskappe of selfs net goeie observasies, sien ons 'n paar beginsels raak en daarop bou mens nou goeie praktyke. En die eerste een is ons wil so min as moontlik versteur, veral die grond versteur. En dit doen ons deur byvoorbeeld geen bewerking. Die tweede beginsel is om die grond te bedek met plante, met lewende plante of met oesreste. En dit beskerm die grond natuurlik, né? En die derde beginsel is om soveel as moontlik diversiteit in te bring. En dit doen ons deur soveel as moontlik gewasse of plante in 'n stelsel in te bring. Maar ons bring sommer dan op 'n manier ook vee of diere, soos beeste, skape, varke, hoenders, bring ons in om daai diversiteit te verhoog. En dan ook lewende wortels in die grond, wat natuurlik baie belangrik is om die grond te bou. En as 'n boer dit reg kry om hierdie beginsels in sy of haar unieke konteks vir lank genoeg te implementeer, dan kom al daai voordele wat ek net van genoem het na vore. Okay, so dokter het ook gesê dit is winsgewend. Ek het spesifiek gehoor daardie woord. Party mense dink dit is nie winsgewend om oor te skakel na bewarings- en herlewingslandbou, dat dit wel beter is vir die grond, maar nie beter vir jou beurs nie. Kan u daarop kommentaar lewer? Ja, wat ons in die praktyk sien is daar waar boere dit reg kry om dit regtig daai beginsels goed toe te pas in hulle eie unieke konteks. Sien ons dat die opbrengste stabiliseer en selfs verhoog. So dit is een belangrike punt. En dan ook sien ons dat die inkomste, die insette soos diesel en kunsmis en ander chemikalieë baie verminder, veral oor tyd. En daai twee saam gee vir ons natuurlik 'n baie stabiele, meer winsgewende stelsel. ontbytSAKE bied aan die onderneming van die jaar toekennings. Vir 'n groep uitgesoekte ondernemings wat by ons adverteer, is benoemingsbriewe reeds uitgestuur. Wees dus op die uitkyk. ontbytSAKE, ons mense, ons besighede, ons trots.
Om agteruit te gaan is eenvoudig nie 'n opsie nie. Gee jou besigheid die nodige stuurkrag met 'n lening van Pollen Finance. Pollen Finance. Besigheidslenings wanneer jy dit die nodigste het. Nou, soos julle teen hierdie tyd weet, vind die ontbytSAKE onderneming van die jaar toekennings in 2024 plaas. Die genomineerdes is aangewys en jy as kyker se stem gaan ook tel om die finaliste te bepaal. Ons uitvoerende vervaardiger gee vandag vir ons hierdie week se wenk waarna jy moet oplet wanneer jy gaan stem. Nou, dis natuurlik Louis McLaren. Hallo Louis, goeiemôre. Môre Dawie, lekker. Vertel vir my, waarna moet ons nou ook oplet? Waarna moet ons nou oplet as ons nou gaan stem vir daai onderneming van die jaar? Wat ons vandag gaan kyk na is daar's die gewone besigheidskriteria wat baie keer in spel kom wanneer ons kyk na ondernemings. Maar een van die goed wat dit so 'n bietjie anders te maak, een van die goed wat ons gaan doen is ons gaan ook kyk na die impak van die advertensie of die videoproduksie self. So ons beweeg 'n bietjie weg van die besigheid en ons kyk na die advertensie of die videoproduksie en dit word ook geëvalueer. Kan jy 'n paar voorbeelde noem? Ja, verseker. Die eerste ding is as jy as adverteerder of as 'n besigheid iets op die program sit, is gesels dit met ontbytSAKE. Is dit wat jy bring, is dit iets wat met ons kykers praat? Die tweede ding is daai produk wat jy aanbied of die diens wat jy aanbied, gee dit 'n vars perspektief op 'n bestaande item. In ander woorde, is daai videoproduksie van so 'n aard dat jy met nuwe oë kyk na die produk. En dan ook baie belangrik, ek weet nie hoeveel van ons kykers of adverteerders weet dit nie, maar ons kyk ook altyd, is daar 'n call to action aan die einde van so 'n advertensie vir videoproduksie? En wat ons wel ook doen is ons kyk na hoe effektief is dit, en die manier hoe ons dit doen is ons gaan fisies en ons reageer op die SMS, ons stuur 'n e-pos uit en ons bel die besigheid om te kyk wat gebeur aan die ander kant. Want ek meen, jy kan 'n klomp geld spandeer rondom die bemarking van jou besigheid, maar wie sit aan die ander kant om dit, en ons kyk verseker na dit as deel van die. En so die idee is natuurlik as jy advertensie het, dit met 'n impak hê. Ek meen op die eind gaan dit oor besigheid en op die eind moet jy dit kan sien in die vorm van groter verkope byvoorbeeld. Absoluut. Ja, iets wat ek nog persoonlik van hou is 'n advertensie een of ander humoristiese inslag het. Stem jy daarmee saam? Nee, verseker. Dit hang natuurlik af van die produk en dit hang die manier hoe jy dit aanbied, maar jy moet iets doen wat jy kyker gaan trek. Maar vir my nog belangriker is as jy jou kyker se aandag gekry het, wat gebeur aan die ander kant? Maar hoe reageer jy op die reaksie wat na jou toe kom? So ons toets dit en dit word deel van die kriteria. Dit laat my nogal dink aan daai ene It's not inside. Baie dankie Louis dat jy vir ons 'n draai kom maak het hier vanoggend. Nou ons wys vir julle nou van die besighede wat benoem is. Kyk mooi en gegee die kriteria wat Louis sopas genoem het, dink 'n bietjie voordat jy gaan stem. Maar nou volgende week is daar nog genomineerdes en Louis gee vir ons weer 'n keer 'n wenk volgende week. Ons kop af met Bateleer Landgoed in die omgewing van Nelspruit. Dis 'n aftreeontwikkeling wat ons hierso by ontbytSAKE persoonlik gesien groei het oor die jare. En dan gesels met Louis Snyman reeds daaroor. Louis Snyman is die direkteur van Bateleer Laveld. Goeiemôre en baie welkom. Lang tyd, né, wat jy laas hier by ons was. Goeiemôre. Ja, weer is lekker om hier te wees. Ja. Gee ons weer 'n keer 'n oorsig van daardie besondere leefstyl ontwikkeling wat julle het daar in die Laveld. Dawie, Bateleer is 200 hektar landgoed daar in die hartjie van die Laveld in Nelspruit. Jy weet die Laveld se klimaat is ideaal reg deur die jaar en ons probeer daai buitelewe ligstyl inkorporeer. So ons het 'n groot klomp groen areas, ons het verskeie damme op die landgoed.
Ons het nou al 12 km se wandelpaadjies waar mense kan stap en fietsry. En dan saam met dit bied ons dan nou ook vir hulle die gemoedsrus dat as hulle dit nou later nodig het, dan het hulle die versorgingsfasiliteite en die ondersteuning wat hulle nodig het. Jy het laas keer vir ons vertel, of die vorige kere vir ons vertel, elke keer as daar nuwe ontwikkelinge is en elke keer as daar niets aan die gebeur is en so. Waar staan julle nou met die projek? Ons het nogal gewikkel in die laaste paar jaar. Ons het 'n paar fases klaargemaak en dan ook nuwe uitbreidings begin. Ek dink ons het nou net so oor die 900 inwoners al. So dis nogal 'n groot gemeenskap, ja, 900. Ons fasiliteite is redelik gevestig. Ons restaurant is oop. Hy kyk so oor 'n dam uit daar na die Wildtuin se kant toe. Ons het 'n biblioteek, 'n haarsalon, 'n naaltegnikus, 'n biokinetikus, so baie ondersteuningsdienste en fasiliteite. Aan die versorgingkant is ons sorgsentrum gevestig. Ons het bystandsorg en verswakte sorg. Ons het onlangs ons SIP akute eenheid oopgemaak, waar mense dan ook van die mediese fonds kan eis as hulle 'n paar dae in die hospitaal was en wil herstel. En dan ons hooffokus bly nog steeds tuisversorging. Langtermyn mense so lank as moontlik in hulle huise ondersteun eerder as om hulle na 'n fasiliteit toe te skuif. So is dit wat julle anders doen of is alle ontwikkelings maar eintlik maar dieselfde? Ek dink daar's 'n paar goed wat ons 'n bietjie uniek maak. Op hierdie direkte oomblik fokus ons regtig daarop om die uitdagings wat mense ervaar vir hulle uit die weg te ruim. So ons eenhede het nou sonpaneelgeisers in, hulle het gasstowe, hulle kom met bystandbatterykrag. Ons het 'n optiese veselnetwerk wat gekoppel is aan bystandkrag, so jou internet is altyd aan. Jy weet, mense sit met kinders oor see wat hulle wil mee praat. So 'n inwoner het eendag vir my gesê, jy weet, as hy so deur die hek ry, dan daal daar so vreedsaamheid oor hom neer. En dis eintlik wat ons wil hê. Jy moet daar bly, kommervry. Jy moet weet ons kyk na jou belegging en ons versorg jou. En dan saam met dit, ek dink ons min ontwikkelings wat so groot verskeidenheid van opsies bied. Jy weet, ons het van 'n 2-slaapkamer tot by 'n doelgemaakte huis vir die argitek vir jou ontwerp en enige iets tussenin. En omdat ons ouderdomsperk aan die laerkant is hier by 40, vind ons mense trek eintlik vroeër soontoe want hulle kom vir die leefstyl en hulle kom vir die kwaliteit en die natuur en die sekuriteit en dan bly hulle nou daar vir 'n baie lang tydperk. Ek sien julle het 'n oop dag die 20ste en die 21ste Mei. So, wat beteken dit? Wat behels dit alles? Ons doen so 3 oop dae 'n jaar, Dawie, wat ons eintlik maar die landgoed oopstel en vir mense sê kom kuier vir ons. Die personeel is daar van 10:00 tot 3:00 om vrae te antwoord. Hulle kan gaan koffie drink of gaan eet by die restaurant. Ons het nou vroeër hierdie week het ons nuwe deeltitel eenhede bekend gestel. Ons is besig om deur die waglys te werk. So al daai inligting is beskikbaar. Mense kan die terrein gaan besoek. So dis eintlik maar net 'n geleentheid vir mense om by ons te kom kuier en te kom kyk wat maak ons. Hoe maak ons kontak met julle? Die maklikste is die webwerf bateleerlandgoed.co.za of Bateleer Estate. Al ons kontakdetails is daarop, maar ons is 7 dae 'n week daar. As iemand op pad is Wildtuin toe, kom stop daar, drink 'n koffie en kom kuier by ons. Ja, kyk hoe lyk dit daar so in die Laagveld, die wonderlike pragtige Laagveld. Louise Snyman, direkteur van Bateleer Laagveld, dankie dat jy weer 'n keer by ons 'n draai kom maak het en ons kom inligting oor die nuutste ontwikkeling en verwikkeling daar by julle. Dankie Dawie. Die volgende genomineerde besighede in ons onderneming van die jaar kompetisie is wyd versprei oor die land. Dit wissel van plastiekprodukte, kantoor, outomatisering, sekuriteitsdienste, trokonderdele en 4x4 toerusting. Kyk, baie mooi. Miskien sien jy jou wenbesighede onder hulle en daarna gesels Dawie met TWS Engineering, natuurlik ook 'n deelnemer. Gandel Plastics se Laagveldtak in Nelspruit word beman deur 'n jong energieke klomp dames wat die afgelope 5 jaar groot hoogtes bereik het en die tak se maandelikse omset met ongeveer 400% laat groei het. Hier kry jy die beste prys, gehalte en vriendelikste diens. Gandel Plastics is 'n bekende vervaardiger van verpakkingsmateriaal, konstruksieplastiek en ook landboumateriaal en benodigdhede. Hulle is byvoorbeeld die voorste maatskappy wanneer dit kom by damvoering. Gandel het ook hulle eie fabrieke wat die middelman uitskakel en dit moeilik maak vir mededingers om te kompeteer met hulle pryse. Met hulle pogings om plastiek op die mees omgewingsvriendelike manier te vervaardig, bedryf hulle ook 'n herwinningsaanleg. Nie net om hierdie impak te versag nie, maar om die herwonne materiaal ook tydens die plastiekproduksieproses te hergebruik. Gandel Plastics, die naam wat jy kan vertrou. DCJ Tech en Toshiba Innovative Systems in Middelburg doen kantoorautomatisering met enige toerusting of telefoonsisteme wat benodig kan word. En hulle IT-afdeling sorg vir alle rekenaartoerusting en instandhouding.
Maar hulle gaan ook verder. Vandag is hulle nuutste diens solar en ander kragopwekkingssisteme waarsonder geen kantoor kan klaarkom nie. Hulle lewer 'n werklike volronde diens aan kliënte en hulle solarprodukte is van die beste en bewese produkte wat tans beskikbaar is. Goeie en betroubare diens bly hulle hooffokus en personeel gaan voortdurend vir verdere opleiding sodat die kliënt kan weet hulle praat met werklike spesialiste in hulle veld wat op hoogte bly met die nuutste en die beste oplossings. DCJ Tech en Toshiba Innovative Systems, net die beste kwaliteit produkte en diens. Amex trokparte geleë in Vereniging Alberton en Bloemfontein voer trokonderdele in vir fabrikate soos MAN, Mercedes-Benz, Scania, Volvo, Iveco, asook sleepwaaparte vanaf geselekteerde internasionale vervaardigers. Hulle brei ook gereeld hulle produkte en fabrikaatreekse uit volgens kliënte se spesifieke behoeftes. Een van hulle is byvoorbeeld die landbousektor. Hulle produkte is ISO 9001 gesertifiseer en van uitstekende gehalte. Ons wil graag al ons kliënte bedank vir hulle ondersteuning oor die jare. En vir elke Amex werknemer wat dit nog steeds vir ons moontlik maak om ons goeie diens te lewer. We keep you moving forward is hulle slagspreuk en dit spreek van hulle kwaliteitprodukte en die uitstekende diens wat hulle daagliks lewer. Amex trokparte. Jou besigheid is vir hulle net so belangrik as vir jou. Kom en word deel van die Amex familie. CSG Technology in Brooklyn, Pretoria gebruik kunsmatige intelligensie om kliëntspesifieke uitdagings op te los en risikobestuur toe te pas. Hulle wekstelsel doen menslike opsporing en maak CCTV-sisteme slim. Hulle is gelisensieerde verspreiders van Axon en het hulle eie beheerkamer sagteware wat beheerkamers effektief laat funksioneer. Hulle IO-hub lewer effektiewe off-site monitering vir kliënte in alle sektore. Die gesigserkenningsvermoë het al merkwaardige resultate gelewer. Kontak CSG Technology vandag nog. Winchin MCC 4x4 Accessories in Alberton doen invoere en verspreiding van buffervervanging boelbaas en winches. Hulle versprei ook produkte dwars oor die suidelike helfte van Afrika. Kliënte kan buitengewone diens van hoë gehalte verwag, met die gemoedsrus dat hulle net die beste 4x4 bybehore geïnstalleer het. Winchin MCC 4x4 Accessories. Hulle gee om vir kliënte en maak dit hulle missie om wat die belangrikste is vir hulle kliënte, die belangrikste vir hulle self ook te maak. Rudolf Briedenhan, hy is die groepuitvoerende hoof van TWS SA Power. Goeiemôre en baie welkom aan jou. Baie dankie Davie, waardeer dit en waardeer die geleentheid. Kom ons begin met die heel belangrikste deel. Wie is TWS SA en waarvoor staan dit nou eintlik? Man, ons staan eerstens vir Technology Wide Solutions Africa. Ons is 7 maatskappye in die groep en ons fokus op kragoplossings. So die hooffokus wat ons doen is integrering verskillende bronne van krag dat hulle kan saamwerk. Dan vervaardig ons industriële kragopwekkers. Ons doen ook die skakeltuig vervaardig ons wat al hierdie goedes fasiliteer en kommunikeer. Dan doen ons ook solar en dan hou ons alles in stand. Ons installeer dit en dan verskaf ons ook diesel aan die groot kragopwekkers daar so die land. So dis dus eintlik so hele pakkie wat alles met te doen het met energie. 100%. Nou, dink jy onder hierdie omstandighede is solar byvoorbeeld, wat ons nou die omstandighede in Suid-Afrika, solar is dit byvoorbeeld deel van die oplossing? Maar kom ek sê vir jou so, ek dink as ons kyk na die huidige omstandighede in ons land, sal ek nie sê jy kan verkeerd gaan om te doen nie. Maar is die enigste oplossing, is die heeltemal die regte oplossing? Daar is baie oplossings ook. So as kyk, ek dink baie mense verstaan nie wat solar is nie. As jy kyk gewoonweg, ons nou die dag gewerk met bejaarde mense, hulle het 'n solar installasie gedoen. Net panele opgesit. Ja. Jy kry op die panele net son van 9 tot 4 die middag. Ja. So daar kom 5 uur al die krag nie. Dan kry jy jou solar wat jy het wat met batterybanke werk. 100% jy kry na ure krag as gevolg van jou batterybanke. Ja. Dan kry jy inverters wat 'n baie goeie oplossing is, wat sonder die panele werk. Maar hy werk hier Eskom laai hom en dan werk hy. Dan kry ons weer waar daai solarkrag te min is. As jy kyk na fabrieke waar produksie is, daar moet jy kragopwekkers vir om my lading te kan vat om dit aan die gang te sit. So daar's vir ons inkom wat alles in mekaar skakel. So dis baie meer gekompliseerd daar. Afhangende wie jy is, wat se tipe van komplekse energie
alternatiewe jy moet ondersoek? Ja, geweldig. As jy net daarop kan antwoord. Ja. Daar's geweldig baie goedes. As ons kyk na ons gewone huishoudings en dan fabrieke. In die oggende tussen 5 en sê maar 9 uur, dis waar jou peak load is. Dis waar as jy mikrogolf aansit, jou stoof aansit, dan gaan jou lading op. Jy betaal daai tarief. So wat ons doen, ons sit ons toestelle in en oplossings in om hy af te bring. Dan sit jou solar in, jou generators skop af, Eskom skop uit. So jou totale tarief word per maand baie minder. Dan kry jy weer waar al die masjinerie saamwerk by fabrieke. Jy het nie oggend vroeg met al die krag saam opstaan en solar is te min. Jou Eskom is te min. Dan skakel die generators in en hy dra die lading. Dan kry jy weer 'n ander oplossing waar jy jou krag saam met Eskom werk. So ons weet Eskom gaan vanmiddag 3 uur uitgaan. Jou kragopwekkers skakel net so voor 3 in, hulle begin saam lading te vat. So as jou kragonderbreking beginne, dan is jou generators heeltemal daar. Jy het geen onderbreking nie en jou lading gaan heeltemal aan. Voordat ou nou hierdie klomp geld gaan uitgee, is dit belangrik om te weet wat die verskillende kombinasies is en wat jou behoeftes en sulke goeders en daarvoor moet jy die nodige advies kry natuurlik. Verskriklik, ja. Ek wil ook sê vir jou, as ek nou kyk, dis soos kar koop. Voor jy 'n kar gewoonlik gaan koop, jy gaan nie 'n Ferrari koop as jy een nodig het nie. As jy gaan koop, maak jy seker jy verstaan wat sy spesifikasies is. As ons kyk net na kragopwekkers, jy moet weet hoe groot is hy. Hoe groot is die dieseltank? Jy kan nie elke 5 minute diesel ingooi nie. Selfs met solar. Ekskuus, die ander ding is baie belangrik. Ek het tog pad hier net toe sien ek hierdie pragtige groot gebou. Sy dak staan so skuins. Hoe gaan nou dat panele was? En nou is hy selfe gebou langs die kus. Hy's vol soutwater. Wie klim daarop? Net vinnig, ons is nou klaar met tyd. Is daar wetgewing wat aan voldoen moet word en hoe weet jy kry die regte verskaffer? Daar's baie wetgewing. Kom ek sê vir jou, as ons net kyk in die Weskaap en wetgewing verskil na provinsie en dan vir munisipaliteit tot munisipaliteit. Die Weskaap is daar baie goeie regulering. Daar is wetgewing in terme van klank. Mense besef nie wat se klank nie. Jy moet die klanke regulasie staan van industriële gebiede tot kommersieel tot residensieel. Net vandag en hoe weet ek wat die regte verskaffer is? Kom ek sê vir jou, as jy verkeerde ding koop, jy gaan tweede kom. Jy moet verstaan wat jy koop, waarborge alles. 100%. Rudolf Brederaan, groep uitvoerende hoof van TWS SA Power. Dankie dat jy vanoggend by ons 'n draai gemaak het en as baie meer te doen met energie as wat ek gedink het. Baie dankie. Een ding is seker, Suid-Afrikaanse sakemense hoef vir niemand terug te staan nie. Nou vir nog ondernemings wat benoem is in ons Prestige Onderneming van die Jaar kompetisie. Hou in gedagte wanneer jy na die besighede kyk dat een van die kriteria ook die kreatiwiteit van hulle bemarking is en besluit daarvolgens watter een vir jou uitstaan. Country Hotels dwars oor die Noord-Kaap is daar vir besigheid en vakansiereisigers en bied 'n tuiste weg van die huis met vriendelike professionele personeel en uitsonderlike diens. Hulle is op verskeie plekke in die Noord-Kaap geleë en almal het 'n restaurant, The Badger's Grill, ook 'n gunsteling onder die plaaslike dorpsmense. Die meeste van hulle het ook moderne konferensie, trou en funksiefasiliteite. Country Hotels, hulle glo daarin om uit hulle pad vir gaste te gaan en om onvergeetlike verblyf en diens te verseker. TUFTEC spesialiseer in landskap, skoolgronde en tuine onderhoud en is ook 'n markleier in die konstruksie van natuurlike en kunsmatige grassportvelde met hulle landwye voetspoor. Hulle spesialiseer in kunsmatige hokkie, rugby, sokker en multibaan sportvelde, sowel as multibane wat 1 tot 7 verskillende sportdissiplines kan akkommodeer. Verder ook cricketnette, hardebane, paddeltennisbane, natuurlike grassportvelde, asook die besproeiing, diep skoonmaak en onderhoud van kunsmatige gras. TUFTEC is spesialiste in konstruksie en die onderhoud van sportvelde en ook landskapering. TUFTEC is nie korporatief nie en hulle volg 'n baie praktiese benadering met hoe hulle besigheid doen. Reguit, eerlik en deeglik. Diens en kwaliteit is die belangrikste items in hulle besigheid. TUFTEC, wêreldklas dienste wat die verwagtinge van hulle gewaardeerde kliënte altyd oortref. Dit begin met 'n tree, een voet voor die ander. Die val van jou voete, die ritme van jou stap. Dis die vroegoggend vellies vasmaak en die middagson op jou gesig. Elke keer 'n tree nader aan jou eindbestemming. Jou doelwit, jou droom. By Swawit weet ons dat die pad nie altyd gelyk loop nie, maar ons is daar om jou te dien vir die kort pad, die lang pad
die kronkelpad en die grondpad. Heelpad, elke tree van die reistog. Ek het die voorreg natuurlik ouer gewoond om heel eers met ons gaste gesels en dis die een helfte van die power couple of die duifie koerpark. Koerparkie, ja. Hoe verwys julle na julleself nou? Dit is nog nie. Lovers. Dit is 'n familieprogram. Ons gaan nie in verdere detail ingaan nie, maar ek wil gou so 'n klein bietjie terugkom na jou. Toe jy was al ons gas, en ek is doodseker baie mense weet presies wie jy is, maar waar het jy groot geword en skool gegaan en so aan? Gebore Kreersdorp, Pretoria Laerskool, Hoërskool Durbanville, Stellenbosch geswat. So bietjie van oral. Jy's 'n Suid-Afrikaanse burger. Ja. Jy kan nie een plek eien as jy. My aksent is gemeng. Hoe is dit? Ja, ek het 'n ek hier en daar en dan het ek nie 'n ak en so dit hang net af van watter bui jy is, watter ene uitkom. Exactly. Dan jou heel eerste werk. Ek onthou, ek het jou gesien die heel eerste keer het ek jou toe jy op Shirlene se partytjie, daai skadu papeterie gedoen het saam met Chris. Dis waar ek jou ontmoet het. Ja. Maar dis nie waar jy begin het nie. Nee, ek het ontsaglik baie kinderteater gedoen voor ek jou ontmoet het. Maar poppeteater, ek dink mense het so half dit is nie net vir kinders nie in my opinie. Verseker nie. So ek is besig om dit nou verder te swat ook, puppet therapy. Maar ek het begin met kinderteater. Ek het in suits rondgehardloop, ek het kinders entertain, ek kan enige dier in die diereryk speel met 'n aksent en 'n whatever. Ja, mak, daar's hy. Easy. Is te maklik. Ag, okay, fine. Kan ek jou uitdag waarmee? Kan ek jou uitdag is die vraag. Ek word betaal vir hierdie stuff. Ek weet, maar aangesien jy ons gas is, kan ek dit verniet kry. Kan ons kykers dit verniet kry en jou dalk boek vir iets? Well, vir kinderpartytjies, ek weet nie meer nie. As jy nie meer daai ouderdomsklas. Ek sal 'n meermin doen en dis dit. Dit is 'n uitsonderlike dier. Dis 'n dier wat ons almal nodig het terug na jou werk toe. Nou is jy in binneland al vir hoe lank al? Hierdie is my 8ste jaar. Genigtig. Ja. Toe jy die eerste keer op pastel geloop het jy gedink 8 jaar later gaan jy nog steeds Annelies speel? Nooit. Ek het nie my kontrak was aanvanklik net vir 2 maande gewees. So ek dink ons het al uitprobeer. Ek het nog vir my agent gevra het sy longevity, kan sy langer bly? Want ek het altyd net in 'n sepie gekom as ek so 2 maande daar of in 'n reeks of iets net vir 'n call of paar calls. En toe sê sy nee, hierdie een is 'n dokter. En toe sê ek so, that sounds good. Ons kan dalk, as ek hard genoeg werk of jouself bewys, then they can call you back. En toe het hulle my teruggeroep vir 8 jaar nou al. 8 jaar. So nie, as 'n vryskut in die bedryf is dit redelik wispelturig, soos ons almal maar wel weet. Maak dit 'n verskil as jy 'n langlopende rol het? Ja, dit maak 'n groot verskil. Ek dink jy moet as 'n vryskutwerker begin. Jy moet verstaan hoe dit werk, sodat jy nie, ek dink, gewoond kan raak aan die feit dat jy 'n salaris het nie. So ek is dankbaar vir daai eerste, ek dink ek was omtrent so 11 jaar het ek freelance voordat ek hierdie vaste werk gekry het. Jy moet al jou kop so half reg sit dat jy heeltyd ek sê die hele tyd vir myself ek is nog steeds 'n vryskutwerker. Want as hierdie ooit ophou, as iets ooit gebeur, ek moet geld gespaar het. Ja. So ek dink jy moet daai sens hê van en jy nog steeds wel kenmerkende goed buitekant gedoen het vir onder andere die fliek waar jy gefluit het. Fluit, ja. Exactly. Ek's baie trots nog op daai film. Maar dit was al 2018, hè. Dit was toe ek hier na toe gekom het. So nee, my tyd met jou is Klapie show, maar ek wil net sê dis nog weer tyd vir nog 'n soortgelyke kunswerk soos fluit. Ja. Moenie ons sê van jou kuns. Ek werk aan. Ja, weet jy doen. Ja. Kop is vol goedjies. En jou oë is vol sterre, maar ons gaan later daar weer gaan later daar. Vol hartjies. Ek weet hy word nou bekend gestel as die ander helfte van Cindy Swanepoel, nee, maar ek wil net vir die kykers sê, ek is so dankbaar dat Krykebani hier sit en dat julle hom nou ken as akteur ook. Want vir jare het ons jou op die verhoog gesien en al wat 'n musiekblyspel is en jy was nog altyd so van die gold standard wat baie van ons na toe gemik het en nooit bereik het nie. Want jy is net so uitsonderlik. So dankie dat jy vandag hier is. Thank you. Nice to be here. Cindy Swanepoel se verloofde. I've done other things too, you know. I know, but from now on you're going to be That's it. that Fame to guy. fame. Ja, so voor ons by jou huidige status kom. Waar het jy skool gegaan studeer en al daai wonderlike dinge?
Yeah, I'm a Joburg boy, Rand Park Primary, Rand Park High, just down the road from the studios. And yeah, always, everyone thinks I'm a Durban boy. I don't know why. It's because you're speaking for London, that's why. And then I lived in the UK for 11 years. I lived there for 11 years. And yeah, but I always wanted to come back. And I always felt like SA was home and Joburg was home. Ja. En jou eerste groot produksie, as ek reg onthou, was Rocky Horror. Yeah. I was 20. I went for the role of. I was 20 years old. Went for the part of Brad. Brad Majors with the Medi Brill, the kind of nerdy guy. And the producer said, "Oh no, darling, you can't sing it. Go to the gym and dye your hair white." So I did, and I played the blonde creation for a while, actually, for 3 or 4 years. We toured it, and then it's kind of full circle because I played Frankenfurter later, just before COVID hit. So it was the first show I did and it was the last show I did before COVID. Maar ek dink dis die ding van theater en van ons bedryf is there's all these circles and some of them are small ones and then some of them are wider 20-year circles, but they always comes back to one. I remember watching, it was Ian Van Memety, Jeremy Crutchley, David Dennis, who played Frankenfurter then. And I was young, I was 21 years old. And I watched all of them and I thought, I can do this part. Not yet, but one day I can do this part. So when that came along, which was in 2019, the director came from the UK and said to me, "Okay, Craig, how do you want to play him? Let's see." And I did the first kind of thing. He said, "Okay, no, you've been rehearsing this for some time." I said, "No, I've been doing this in my head for many years." He said, "Just go. You've got him. You know what you want to do." So. And ek dink, like, we often have international directors coming to do these major shows in Suid-Afrika. En dink, wat is hulle terugvoer oor die standaard? Want ek weet jy is in daai wêreldklas. Ja. Maar wat dink jy sê hulle is die terugvoer van ons plaaslike talent in daai milieu? Well, nee, ek sê ja, ek is in die wêreldklas. Nee, jy is. Ja, ek sê dankie. What they normally say is we've got the talent, perhaps not the depth. You know, when you go to the UK, which is where I worked for 11 years, as I mentioned, there are so many people who can do what you can do. And here we've got that kind of talent. Maybe it's just not the depth of say, Broadway or... So 20 who can play Frankfurter. But it's, yeah, absolutely. And then some. But we have a tremendous talent here. And they always say that. And they often say that we found our best casts. Ja, nee. Want ons werk. Absoluut. Dis een ding wat Suid-Afrikaners van weet. Jy is nou in binneland. Ja. Die speel haar love interest, maar jy's Engels. Yeah, I'm very lucky. You know, it was a year ago. I've been there over a year already, and I came in for a short story arc. They call it an arc. And I thought, okay, well, let me see. And I came on, and yeah, die Soutie. And now they throw a little Afrikaans line in here for me. I had a few Afrikaans lines in my last scene I did there, quite a few. And I do get a bit nervous about them. So sê gou vir die mense, hoe verlei jy vir Cindy by die huis in Afrikaans? I try and speak to her, but she tells me, rather don't. Says, please just stop. But she doesn't say, I love it when you speak foreign? Speak foreign? No, she says, please don't. It's actually causing me pain and rather just speak English. Yeah. But she's sick to death of speaking English to everybody. She says, ek praat net Afrikaans nou. Ja. Well, okay. Genoeg is genoeg. So julle doen die twee tale, sy gee vir een en jy gee vir... Ek probeer, maar ja, sy praat altyd Engels en sy sê, nou genoeg. Ja, want dan is Engels raak op, man. Hier teen die einde van die week. Just like your Afrikaans. She can't express herself. Ja, exactly. Ja. Oh, my. Dit gaan nog interessant. Kykie, julle is 'n pragtige paartjie. En ek het al gesien hoe jy haar behandel en jy laat haar blom en my hart is so gelukkig vir haar onthaalwe want sy het dit nodig gehad en sy is fenomenaal, maar julle saam is magical. She's the most incredible woman in the world. Wel, vat 'n gewone uitsonderlike man om dit raak te sien. Saronsberg se Provenance Shiraz 2021 is 'n heerlike wyn. Nou ek gebruik ook so knertsie van die wyn in my kos. Nou onthou jy mag nooit met wyn kook wat jy nie self sal drink nie. En hierdie wyn dra ook natuurlik soveel by tot die fantastiese kombinasie van geure. Nou daarom gebruik mens altyd net die beste wyn in jou dis. Nou ek het reeds eie vars gemmer, maalvleis begin braai en saam met my Sixkant speserye ingemeng en ek sit op die resep die lysie van hoeveelhede net sodat jy weet presies hoeveel ingaan. Nou volgende wat ek insit is natuurlik van hierdie lekker
wyn. Dit gooi ek net so in. Dan nou natuurlik hier het ek 'n blikkie tamatie wat ek ook net so gaan ingooi, 'n tamatie pasta en dan ook sommer net bladjan. Net sommer so ingooi en dan hier het ek 3 van daai kleur sitrusies het ek net so opgesny en ek gaan dit dan nou net hierso lekker deurmeng. Kan jy hom so lekker meng gee. So nou die kosstorie gaan nou so prut vir so goeie 20 tot 25 minute en onthou dit is soos 'n bolognese sous. Hoe langer hy prut, hoe beter smaak hy. En eintlik is dit die vleis die volgende dag die geurigste wanneer al hierdie smake ontwikkel het en tot sy reg kom. Nou as ek terug is, doen ons die laaste paar stappe. Die Saronsberg Provenance Shiraz uit die Tulbagh omgewing is 'n bekroonde rooiwyn met sagte tannine, 'n volronde gevoel in die mond en 'n sy-sagte nasmaak. My beurt 'n bietjie met Craig te gesels. Craig, hallo daar. Hallo daar. As gitaar. Dankie. Dankie man. I like yours. dankie. Luister, musicals, is dit jou thing? Is dit jou hoofstorie? Waar dit begin, spesifiek jou liefde vir hierdie musical story? Yeah, it wasn't a kind of plan. It was something I did a bit of acting at school. Yeah. And then I used to sing on the way to the sports events on the school bus. And then the teacher said to me, they said, this guy can sing, let's get him in there. And then it kind of went that route. But it wasn't, I mean, I didn't study voice and I didn't go for a lot of voice coaching. And then I just got, after the Rocky Horror Show, I got Buddy Holly. Yeah, Buddy Holly. And that was a huge thing. And it took off here and then sent me overseas. So I arrived in London in 1995. I was 24 years old and then and trying to compete with the people who had been sort of trained and proper. And I was a little rock and roller, you know. So it was a bit of a learning curve. So it wasn't the plan, but I have done a lot of musicals. Ja. En I was Happy Days geweest ook, né? Yeah, which was an incredible experience. And I worked with Henry Winkler, who was the original Fonz, and he came to direct us. And it's one of those things where they had tremendous ideas for the show and high hopes for the show, and it kind of was going to go into the West End and everything, and then for whatever reasons, often unbeknownst to us, it didn't happen. But we had a year tour of it, which was quite extraordinary. Amazing. En nou is We Will Rock You. Ja. Nou kyk, ek was nog nie op baie plekke in die lewe nie. Ek was al in Brits 2 keer. But nice. Ek het We Will but you can talk Brits, so that's very nice. I can talk Brits. Very much Brits. So maar ek het We Will Rock You in Londen gesien. Oh, right. And I mean, it blew my mind. It really did. En ek is nie eens 'n groot musical aanhanger, but it was so amazing. En nou is jy wat nou die ster, jy's nou daarin. Oh no, ek is nie die ster nie. But you're part of the ster cast. I'm part of it. And I suppose for someone who isn't a big musical watcher, it's a little bit easier because it's what they call a jukebox musical. So it's pop songs we know and we love. Yeah, of course. Look, it's a simple story that has now been reinvented. It looks brand new. This version is brand new, so it'll look different to the one that you saw before. Same songs, same script, same characters. I play Khashoggi, which is Killer Queen's right-hand man, a baddie. Yeah. But we've got young stars. Stuart Brown is playing Galileo. He's singing all the hard Queen stuff, and he's doing it with ease. And Nicolette Fernandez is playing Scaramouche, and she's nailing it. And the song we're going to sing is normally sung by Richard Sinclair in the show, Richard Gow, and he's doing a wonderful job. And it's going to be in Joburg and Cape Town. It's going to be in Joburg first at the Teatro, middle of March to middle of April. Okay, and a little excerpt from that show. This thing called love, I just can't handle it. This thing called love, I must get around to it. I kinda like it. I breathe a little thing called love. This thing called love, it cries in a cradle all night. It sings, it jives, it sinks all over like a jellyfish. Kinda like it. I breathe a little thing called love. There goes my baby. She knows how to rock and roll. She drives me crazy. She leave me out of golden fever, then she leave me in a cuckoo sweat. Hey. Well, I gotta be cool. I relax. I get hip. I get all my tracks. Take a backseat. I hitchhike. I take a long, long ride on my motorbike until I'm ready. I raise a little thing called love. Raise a little thing called love. I raise a little thing called love.
Magtig, nee, kyk, die talent. Dit was so nice, dankie Chris. Yes, lekker choppie. Ag nee, weer choppies. Hoe kan ons nie net roomys kry nie? 'n Mens kan nie sekskin of roomys gooi nie. Ja, mens kan, want seks kan maak alles lekkerder smaak. Nou jy kan sien die vleis het heerlik gaar geprit en het ook nou so effe donkerder en dieper rooi kleur aangeneem. Nou 'n stapel voedsel wat jy verseker in jou kas gaan hê, is baked beans. Daar is nie 'n ander woord vir dit nie. Jy gooi so 'n halwe blikkie in en gee die vleis net so goeie roer. Ek gaan dit gou-gou doen. Ek het al reeds 'n klein bietjie in. So ons sit net nog so 'n bietjie in en dan al wat jy nou doen is om so te roer. Dis maar net ons wil nie hê daai baked beans moet heeltemal pap kook nie. Nou al wat nou oorbly is die eiers en die kaas bo op die vleis. Nou net voor ons dit doen, nog 'n eierwenk. Nou as jy nie seker is of 'n eier vars is nie, die beste manier om dit te toets is om 'n eier in 'n glas water te laat val. As hy sink, is dit vars en as hy dryf, is hy oud. Maar meeste eiers het 'n goeie en 'n lang rakleeftyd. Nou buite die yskasse sal dit so ongeveer 2 weke hou en binne in die yskas 3 maande. Nou terug by my kos, maak ons net so 'n paar gaatjies binne in die vleis. Ons sal sien nou so 'n bietjie souserig. Maar net sodat hy 'n gaatjie het, breek ons dan nou natuurlik hierdie eiers binne-in. Net so 'n bietjie my plaat hoor opsit. Ons kan 'n lekker gaatjie maak. Binne-in so hy kan daar afsak en hy gaan sit binne in die vleis. Hier is nog 'n plekkie. Jy kan natuurlik soveel eiers insit as wat jy wil. Soos ek genoem het, is dit gewoonlik so 5 tot 6. Nou al wat nou opkom is nou natuurlik die gerasperde kaas. Daar kan jy ook enige kaassoort wat jou hart begeer. En nou al wat ons gaan doen, is jy gaan die deksel opsit en dit gaan so ongeveer 4 minute neem. Dan gaan jy steeds so 'n sagte geel binnekant hê en jou wit gedeelte sal natuurlik gaar wees. Nou laaste garneer jy dit net met hierdie spriet-eie en die korianderblare. Nou ek wys julle net nou verder, maar vir nou eers terug na die ateljee. Die Saronsberg Provenance Shiraz uit die Tulbagh omgewing is 'n bekroonde rooiwyn met sagte tannine, 'n volronde gevoel in die mond en 'n sy-sagte nasmaak. I'm a big boy, I can take care of myself. Well, so far you're not doing a very good job. Luckily, there's other things I'm better at. Yummy! Dis nou my beurt om met julle twee te sê. Oeg, dit was lekker. Nou, ek het nog 'n bietjie navorsing doen oor die goeters. Jy weet, ek doen navorsing. Daar's 'n tegniek in drama wat bekend staan as method acting. Ja. Né? Okay. Dit is nou waar julle se sien as ou Kyfie partykeer in die oggend hy struikel so. Dit is maar dis method acting byvoorbeeld. So die method acting soos ek dit nou verstaan. Ek weet nie of daar Afrikaanse ekwivalent daarvoor is nie, maar dit beteken eintlik maar jy doen nie regtig 'n ding. So was dit nou die regte ding of was dit nou maak? Wel, jy kan nie soen fake nie. Al wat jy nie doen in seep nie is jy tong mekaar nie. So that's fake. Hierdie is nie 'n porn nie, julle. Jy soen so. So dit was nou nie ons
lekkerste soen nie. Ons het as, I'm going to try speak Afrikaans. Ons het as karakters gesoen voor ons. Dis my vraag. Ja. So dis nou eintlik my vraag. We kissed vraag. first as characters before we got together. So julle het as karakters het julle nou so soentjie gedeel voordat julle nou as Ja. But even as characters, she used her tongue. Oh, het sy? Ek het nie. Ek's professioneel. Vertel net vir my hoe dit nou gebeur. So julle het as karakters. Met ander woorde, julle is in julle professionele hoedanigheid. Ja. Het julle nou al gesoen en toe nou op 'n later stadium met julle nou, was daar 'n verskil gewees? Yeah, it was a real process for me because I came in, as I said, I came in for a short arc and I worked with this lady and she was professional, she was kind, she was ingratiating, she was good, she's very good. Well, what's that now? Good with what? At what she had a job, a great actor. Oh, wow. She's fantastic. So I was like, we were laughing in the green room, we were having a good time, but on the floor, we were working. And then I left. That was my first arc done. And I left and I remember I took a picture with her. I said, can I post this? I want to say thank you. You've been amazing. You've been friendly, kind, brilliant, and this has been a wonderful experience. Done. I'm not in love. Then I went away, I came back. Heikkie Berg says to me, Craig, what about you and Cindy? I said, no, I like Cindy, I respect Cindy, but it's not that. One day I'm sitting talking to Heikkie and I go, Double take hy na my. Done. And I'm Net daarso. Ja. Dus jy voete onder jou uit? Ja, finished everything. Nou wat doen jy toe? Toe gaan jy na toe sê, luister hierso kan ek die teks met jou oefen. You liked me and then we kissed. It was like everything else was in place and then the love came. But everything else, the like, the respect, the kissing, the kissing. Dit was kort na die soen wat jy my kom slid into my DMs. So hy kom toe na jou toe sê, luister, as jy lus vir 'n Coke Light of wat? That is my drink. Basically, ja. En toe sê ek nee, wyn vir my asseblief. Maar jy het nog geen idee dat hierdie ou nou ander bybedoelings het nie. Nee, ek het gedink hy's handsome, maar my ma het altyd gesê mooi man is almal se man, so ek was soos cutting that off. Not happening, professioneel. En toe begin hy vir my boodskappe stuur en toe sê ek so half, ek gaan nog steeds maar watch. Maar jy moes ergens agter kom met hierdie ou het hond se gedagtes, jy weet. Toe hy my begin vir my boodskappe stuur. Is dit so? Wat was daai boodskappe oor gewees? Grappies, hoor, want ons lag verskriklik saam. So ons het vir mekaar goed van YouTube afgestuur en foto's gestuur. 'n Foto van hom en een van my beste vriende wat 'n teaterstuk gedoen het saam. So en toe gaan ek dit vir hom, kan ons mekaar maar begin WhatsApp eerder. Toe sê hy, sy dogter het nog gegaan, okay, well done, you in there. Yeah, if she's asking for, here's my number, WhatsApp me rather. Luister, wag, hoor, ek weet julle is nou, ek moet eers iets anders nou gaan doen. Bly net hier, so. Gedraai julle. Alright. Okay, moenie skuif weg. Ek gaan aan sy been vat. Nee, skuif weg. Die Saronsberg Provenance Shiraz uit die Tilbag omgewing is 'n bekroonde rooiwyn met sagte tannine, 'n volronde gevoel in die mond en 'n sagte nasmaak. Kyk, ek sê dit baie, maar iets groen en kleur maak darm maar net jou kos mooi en aantreklik. Nou kyk hoe lekker lyk die pan wat ons hier op die tafel eintlik net so kan sit. Nou met jou opdiening is die ideaal natuurlik om die pan so op die tafel te sit met 'n heerlike ciabatta of suurdeegbroodjie. Nou selfs 'n pot stywe mieliepap sal werk. Nou kom ek wys net, ek wil net gou vir julle wys voordat ek begin opskep. Kyk hoe mooi lyk dit. Ek love dit as dit so mooi lyk. Nou ek gaan 'n groot lepel hier gebruik. Jy sal sien partykeer is hy bietjie souserig. Jy kan lekker ek skep nou so dat ek het vir elkeen moet darm nou 'n eier kry, so hieronder is 'n natuurlike eier. Gits. Kan jy hom nou net so in die bord skep. En dan net so nog so 'n stukkie vleis en jy kan sien hoe lekker trek daai kaas. En dan al wat ons nou doen, ons sit die stukkie broodjie daar en dan net nog so 'n paar vars sprieteie en so 'n stukkie mooi groen blaar op die bord. Good daisies! Oh, you crazies! My name is Carmen because I like cars and I like men. But I think I must change my name to Carman because you guys, I met one man.
How's it on, Brian? I like Brian. We are going to show you how two couples can braai and work out at the same time. Thank you. But then I pass it back Thank because you. we're doing pleasure. It smells great. Always use the opportunity to do a workout, even when you take your salad to your guests. Let's see your couples workouts. Because couples, you train Train together, Stay Okay, make a nice picture with me now. What is that? Maar dit is baie common hoor. Dis common met 'n groot K. Wat beplan julle? Wat wil julle daarmee doen? Ons love it om saam te speel. Ons lag so lekker vir mekaar. En ek het hierdie karakter Carmen in Isolation in lockdown gecreate en die mense was mal oor haar maar ek het iemand nodig om teenoor te speel en Craig is so perfect. Sy karakter, daai Brian karakter is so snaaks. So toe dink ons gaan maar net 'n bietjie begin speel met dit en kyk hoe couples saam kan werk. En ons And we lag. thought we'd try it out here. Yay! Wat so wie se idee was dit geweest? Jou idee. Okay, so dis alles Wat ek sê. Alles wat daar is en wat gaan julle daarmee maak? Ons gaan aanhou speel, ons gaan kyk of ons mense kan motiveer om te beweeg, om te move, om te gaan kamp, om dinge te doen saam. Cindy's got a love for, and what I love is that she's funny, and a lot of people who know her from Binlanders don't know that. She's a very funny Nee, maar guy. luister, ons het wanneer hier so in die ateljee so kan sê, is daar altyd daar verby en daar's altyd een of ander ding van haar kant af. So dit weet ek. Very funny, ja. Dis altyd Maar die mense weet dit nie. Weet dit nie. So toe hulle Carmen gesien het, was hulle geskok. And then like, she's very funny and they love this character. So now she wants to have a Carmen and Friends kind of thing. Ja. And then My vriende inbring, Ja. karakters inbring. Ag, ons kan allerlei dinge doen. Maar luister Brian, ek dink. Jy's 'n bietjie van 'n kragappie lyk dit vir my. Jy weet 'n rugged kragappie. Dis 'n gym buddy. Ons oefen julle so saam. lekker saam. Ek het altyd gedink, ek het nooit gedink ek gaan iemand kry wat my liefde en eintlik amper obsessie vir oefening kan verstaan nie. Ja, so hy ek is partykeer soos sê net maar mense sê vir my kom ons gaan uit en dan gaan ek cool, ek wil net gou oefen en hulle so ag Cindy. Met hom is hy soos okay, great. So ons moet eers oefen en dan kan ons aangaan met ons dag. En ek love dit dat hy ook so is. Ek hoef dit nie te verduidelik. Maar wat sê goed, is dit kraggoeters of is dit cardio goeters of wat is wat? Baie cardio, heat training, high intensity interval training. Heat. Ja, cardio heat. Hy doen weights, ek doen bietjie weights, ek doen baie yoga ook, maar ons kombineer maar en kyk wat ons saam kan doen. Dis is Valentine goeters. Wys my eers daai ring. Kom kyk hier sê. Wat is dit nou daai? It's a black diamond. Is ons op die regte kamera nou, Dobby? Waar is die kamera? Ek dink Dis 'n swart diamant. Is dit 'n swart diamant? Ja. Dis korrek. Die goed is verskriklik duur. Dis baie duur. Nou verduidelik my hoe het hy vir jou gevra, jy weet, het hy op sy ten minste. Dis nou 'n storie. Wil jy dit vertel? Okay. Jy het 'n minuut. Okay, so I had the ring. Rammel it off. I had the ring for a long time, and I was trying to find the right moment. Cindy kept saying, "Don't do a public thing." She doesn't want public displays. It must be personal, intimate. On her birthday, 15 December, I make her coffee. I put on our song. I dance because I do that for her. Ek doen dit in die oggend. Dance for her sometimes in the mornings. Yeah, it's very sexy. Lag baie. I turned around. I got down. I went, and her ex-boyfriend Hardus called to wish her happy birthday. She went, "Oh, Hardus bel. Oh, excuse. Oh, nee. Should I? And I said, "Oh, do you want to? It doesn't matter. Okay." Cindy, please, I want to be with you forever. I love you. Will please marry me? And then after that, we went away on holiday, and we kept saying, oh, "Waterfall." Oh, but die waterval This would have been a good spot to do it. Jacuzzi met berge. This would have been a nice spot to do it. So it wasn't a good spot. It was a good choice. But het jy toe dadelik ja gesê? Ja. Jy het gesê ek het 'n bietjie daaroor dink nie. Maar miskien braaiing, ons ek laat 'n bietjie daaroor dink. Hey, braaiing. Nee, dit is die maklikste jaar van my lewe. How long do you need? Maar julle is twee die malktrappe. Dis die Afrikaanse woorde voor. Dankie dat julle vanoggend 'n draai gemaak het en soveel pret saam met ons gehad het en oor hierdie
week van die liefde in Februarie. Dankie dat julle by ons is. Lovely to be here. Thank you. 'n Paar uitgesoekte gaste het onlangs die bekendstelling van die Beloved Kleinteater in die ooste van Pretoria bygewoon. Groot opwinding het geheers om deel te wees van die eerste vertoning wat die platform vir opkomende en onafhanklike Afrikaanse kunstenaars afgeskop het. Wat julle vanaand sien hierso is fase 1 van die Beloved Small Theatre. En die Beloved Foundation is baie naby in ons harte. En dit gee vir ons 'n kans om die dinge te doen waarvoor ons lief is en nog steeds 'n groot deel van die purpose van die besigheid te bevorder. Ons as kunstenaars om by mekaar te kom en jou eie songs te bring vir mense is vir my een van die spesiaalste goed. Jy weet, ons doen shows en ons speel in bars en pubs en dan speel jy ander songs, maar vanaand het ons hier gestaan en ons kon ons eie musiek deel. Leonie, opkoms was eerstens fantasties geweest en hulle het so lekker saam met ons gesing en ons het ons eie goed gesing. So om die mense te sien saam sing was regtig amazing. Hierdie was regtig 'n onvergeetlike aand. Ek is vrou. My vrou wees elemente daar vir jou. Voor grond op vaste fundamente. Vervulling wat voor in vrede. Dis 'n ongelooflike inisiatief wat hierdie ongelooflike platform skep vir onafhanklike kunstenaars soos myself en sonder rig teen rig sou aand soos vanaand glad nie moontlik gewees het nie. Skrikkelik nice en ek is excited om te sien vir meer van hierdie en ons is definitief ons bly net om die draai, so ek hoop ons gaan nog baie sulke aande hê. Beloved is verskriklik passief oor stories en dit was so ongelooflik lekker om al die kunstenaars se stories te hoor vanaand. Ja, dit was 'n besonderse aand en ek wil aan al drie die kunstenaars sê, well done. Ja. Ons gas Brent Lindikie, the good things guy. Dis 'n ongelooflike voorreg om met jou te kan gesels vandag. Was there anything in your upbringing that gave a hint that one day you would be the good things guy? You know, if I look back at growing up, I don't think so. I don't think I had this vision that I would create this platform that has become South Africa's top good news site. But I will say that I had the most incredible family and friends and peers around me that truly made me the man I am today. And I was very thankful for everything that they did for me. Ons is baie dankbaar vir daai twee woorde Afrikaans. Ek kan bietjie Afrikaans praat, so I'm going to throw it in there whenever I get the chance. Is jy baie na aan jou ma? Dit lyk so na die foto's wat ons gesien het, né? You know, I guess every son or most sons are mommy's boys, and I definitely am. I love my mom to bits. I lost my father a couple of years ago, and she's the only parent I have left. So I love her with all my heart. I think I phone her
her maybe 5 or 6 times a day for the most random stuff. I'll be like, my moms out there would love you. I phone her and I'm like, Ma, ek het dit geëet or whatever. Like we speak about stuff all day. And yeah, she's a really good mom. Yeah. Where did you grow up? In die suid van Johannesburg, in Alberton is where I grew up, my hometown. Great upbringing. I've got an older brother, a younger sister, and a younger brother as well. And Alberton, hometown. Still love old Alberton. Yeah, you're flying the flag for die suide van Johannesburg. And then you flew the flag so high that Oprah noticed you. Good grief. An amazing opportunity to meet her. Tell us how that came about. So a couple of months ago, I got an email requesting to meet with Oprah so I could interview her. And they'd selected one of 4 journalists in the country to sit down with her. And I got the email and I cried. I literally cried. I thought to myself, whose life is this? Oprah Winfrey wants you to interview her. Like, how does that even work? She was in the country doing a conference here, and I got to go to the conference, and it was about lunchtime. My WhatsApp beeped, and they said, you just wait right there. We're going to remove all the delegates, these 1,000 people out the hall. They were all going to lunch, and the 4 of you are going to sit down with Oprah. And it was an incredible experience. She's larger than life, but probably the kindest person I've ever met. Sure. And let's go back to where all of this started with one random act of kindness. You get asked about that quite often. Yeah, ek lag because it is really funny. So it started 9 years ago. There was an online viral trend that had taken the world by storm. It started down in Australia, and it was all about drinking alcohol. Okay. Yeah. It was all about drinking alcohol. The idea was to take a sip or down something, nominate people to outdo what you've done and post that online. There were millions of videos being uploaded. It was the first real viral trend that used social media as a catalyst to push itself. And I was watching it from South Africa and I thought, we can do it better. Yeah. There's something quickly. we can do. Oh, right, let's get to it. So I did a random act of kindness instead of drinking. Posted that online and it went viral. And that's how it all started. And here you are, the good things, guys. So wonderful to have you with us. I hope you can feed some positivity into Davy and Leon. All the best. Kingsmead Delhi, wenners van verskeie Cleaver Award kategorieë vir beste slaghuise in die land, met takke in Castle Walk en Linwood Bridge sentrums in Pretoria, lewer 'n groot verskeidenheid topkwaliteit vleis en uitstekende diens. Nou die Saronsberg Liberty reeks is 'n wonderlike inisiatief waarmee hulle besig is en al die wins wat deur die verkoop van die wyne ingesamel word, sal aan die Beeldkinderfonds geskenk word. Nou ek gebruik vandag die Shiraz, maar hulle het ook 'n Chardonnay, so gaan loer en lees gerus meer oor hulle en op hulle webtuiste en dan kan jy natuurlik jou bottel wyn bestel. Nou 'n Shiraz is lief vir 'n geroosterde kossoort en ek maak 'n lekker groot teebeen snit asook my maklike gevulde sampioene. Nou as jy in Pretoria is, gaan maak gerus 'n draai by Kingsmead Delhi slaghuise. Nou hulle het hierdie mooi, vreeslike dik 6 weke verouderde vleisnit aan my verskaf en dan ook daai lekker stukke ramp daar langs my. Nou die vleisverskeidenheid en die kwaliteit is fenomenaal in die slaghuis en daar is soveel ander produkte ook beskikbaar. So loop maar eerder in met jou trolletjie en nie met 'n mandjie nie, want daar's alles wat jy nodig het vir jou naweekbraai. Nou die vleisgaarmaakmetode wat ek vandag gaan gebruik is eintlik omgekeer. Nou ek sien gereeld op YouTube die metode, maar ek het nog nooit eintlik self vreeslik daarmee geëksperimenteer nie. So ons gaan vandag dit saam probeer en kyk hoe maklik doenbaar dit wel is. Nou ek moet dit in Engels sê want daar's nie eintlik 'n beter beskrywende Afrikaanse manier nie. Dit word genoem die reversed seared steak. Nou al wat dit beteken is ons doen eintlik die omgekeerde proses van waar jy gewoonlik die steak eers in hierdie vuurwarm pan sal braai op 'n baie hoë hitte, doen ek doen ons dit nou omgekeer. Nou toe ek my navorsing oor die proses begin doen, besef ek, jy sê gewoonlik mens skroei of braai die vleis om die sappe en die vloeistof binne in hierdie vleis te seël. Maar volgens die wetenskap blykbaar bewys dit dat die skroei net eintlik ekstra geur gee aan die vleis. Nou die omgekeerde seer is niks meer anders as om net die proses dan nou om te draai nie. Jy begin deur jou vleis deur 'n baie lae hitte, 120 grade oontemperatuur te bak totdat dit amper gaar. Dit lyk eintlik sad hier so langs my. Nou as jy oontermometer
meter het, gebruik dit gee vir jou perfekte resultate. En sodra jy die perfekte grade dan het, verwyder jy dit en ek het hierdie op 'n medium rare uitgehaal. Dan gaan ons dit in 'n gietysterpan of in hierdie pan, jy sien hoe rook hy al die lange smy, sit en dan al wat jy gaan doen, ons gaan daai mooi geroosterde voorkoms gee. Op die wyse is dit ook glad nie nodig om jou vleis te laat rus nie. So wat ek nou gaan doen, ek gaan nou met baie sê vir julle, maar ek gaan hierdie botter daarin sit, saam met die timmie en die knoffel, en dan gaan ek hom nou net so lekker aan albei kante braai en maak. So ek het reeds nou die proses aan die gang, die botter en die timmie verskaf dan nou net die ekstra geur. As ek terug is, maak ons die gevulde sampioene. Die Liberty Wine Project, ten bate van behoeftige kinders, sluit die elegante Saronsberg Chardonnay en gesofistikeerde Saronsberg 2021 Shiraz in. Ek gesels met ons gas Brent Lindekees, the Good Things Guy. Dit is so lekker, man. It's lekker to be here. Look, I mean, ek moet vir julle sê, hy bring 'n energie in die stel, die mense hop hier rond soos energizer rasies. Dit is regtig so, en dit is regtig lekker om jou te hê. Eerste ding wat ek wil jou vra, sê nou jou naam nou Brent is. Dink jy dit sou snaaks gewees het as jou van Rie-olie was? Maybe. Kyk, eerste vir julle vra. Sê vir die mense by die huis wat nou wonder ek, the Good Things Guy, hoe lyk 'n dag vir jou in die oggende? Staan jy op en dan skyn daar sulke strale van son by jou kamer in, en dan sing jy, dan gaan jy. No, so I don't think anybody's day starts like that. I don't think so. A day in the life of Brent Lindekees, the Good Things Guy, dit is mal. Yeah. I like to think that I work 4 or 5 different jobs. Okay. So it's the writing, running the business, which is Good Things Guy, radio features, I do a couple of talks, sometimes I do TV, like this, jy sien. but every day is different and every day is hectic. So dis besig met klomp verskillende goed. Ja. Onder andere dan nou 'n keynote spreker of 'n motiveringsspreker, vertel ons 'n bietjie daarvan. Wat praat jy op verskillende plekke in die land? Yeah, so I think I sort of fell into that. It became part of the Good Things Guy universe. Yeah. And I find myself now on stage 3 or 4 times a week, where I'm getting up in front of corporates or schools and I'm delivering, I don't like to say motivational talks, because I don't know if I'm a motivator, but I bring happy stories. And I remind South Africans that the country is not falling over yet. And that and that there's really, really good news all around us. There's good things happening every single day. Maar is dit nie tog maar, en ek dink dis waarskynlik jou hele die ding waar dit gaan is, dit is tog stories wat mense motiveer en inspireer, want ek dink as jy vir iemand sê ek het dit gedoen, so jy kan ook, then that is that story. So jy is 'n motiveringsspreker deur stories van ander mense te deel met mense. Absolutely. Stories inspire. It's exactly what you're saying. Yeah. And the more we tell those stories, the more we can see another side of our country. And what we found is when we publish these stories and they get shared, people are inspired to do good things as well. So it actually creates a culture of good in the country. Seker. Nou, wat nou vir my baie interessant is, Good Things Guy het begin as net 'n ding, nê? Maar nou is dis 'n besigheid. Dis 'n ding, so daar's mense wat vir jou werk. Ja, dit was 'n idee om net een storie elke dag to put it out there. Just one story, one good news story. And 8-9 years later, on a good month, we got 2.5 million readers that come to the site. Wow. And I've got a team. I've got a team of journalists that are working every day while I'm here. They're out there to bring South Africa the good news. Want hulle is daar buite, so hulle gaan soek hulle daai stories. Hoe werk dit? Waar kom hierdie stories vandaan? Want dis uiteraard hier oral om ons, maar dis baie keer moeilik om daai stories te gaan kry tussen al die donker nuus die hele tyd. Dit was moeilik 8 years ago. It was incredibly tough. There were days where I couldn't find good news because it just seemed that there wasn't any. But now, a lot of stories get sent to us. So our inbox is overflowing. And the team and myself, what we do is we try get that news, research, interview, and then write those stories in a way that South Africa can appreciate them and read them. Ag, Brent, dit is vir my baie lekker met jou te praat. Dis jou energie en positiwiteit is regtig. Ons spot nou daaroor, maar dit is regtig so. Dit is baie lekker om jou te hê. En nou Dawie, kyk, ek dink jy gaan vir hom opvat. Of dalk kry hulle mekaar in die middel. Ons sal maar nou sien. Kings Meet Delhi, wenners van verskeie Cleaver Award kategorieë vir beste slaghuise in die land,
Met takke in Castle Walk en Linwood Bridge sentrums in Pretoria, lewer 'n groot verskeidenheid topkwaliteit vleis en uitstekende diens. Nou was my tyd so bietjie kort, so ek het intussen tyd wil ek net vir julle wys hoe lekker braai hierdie skroei, dis die regte woord. Vleis is en dan al wat jy kan doen is jy kan nou net hierdie botter so oorgooi en dit gee dan net daai ekstra geur. Ek gaan hom los dat hy daar self op sy eie aangaan. Nou, ek hou daarvan om die groot sampioene altyd net te vul en net so in die oond te rooster, maar dit werk ook net so lekker natuurlik op 'n vuur. Nou, al wat jy benodig vir die groot sampioene, hy het so lekker holte, jy sien dit in die winkel. Nou, die vulsel bestaan uit, kom ons kyk gou hierso, dit is spek. Ek het sommer enige maaskaas of roomkaas wat jy in die yskas het. Die fyn blokkies spek en eie het ek gebraai, opgekapte petersilie. Ek het net sommer hierso so aartappelspeserye, gerasperde kaas en dan net voor jy die vulsel insit, kan ons net die suurlemoensap dan hier ingooi. So wat ek nou gaan doen, ek gaan net hierdie vulsel so vat en ek gaan hom dan natuurlik net so indruk. En dan al wat jy dan kan doen, jy kan nog 'n bietjie gerasperde kaas en dan het ek sommer ook gerasperde parmesankaas bo-op en dan vat ek 'n bietjie petersilie en dan gooi hom op. Nou jy kan, voordat jy die vulsel insit, kan jy hom net ook so 'n bietjie sout en peper, net sodat hy lekker gegeur is daar binne ook. Nou dit gaan nou oontoe en rooster totdat dit goudbruin en gaar is. Nou natuurlik gaan ek die bord Suid-Afrikaanse kos propvol moet maak, so ek het ook gestoomde baba aartappels hier so langs my, net so in 'n lekker kruie botter en dan langsteel broccoli wat jy ook net so kan gaar stoom en dan gaan ons dit net vir opdiening gebruik. Nou ek gaan gou so lank hierdie vleis, die langstand van die been afsny want ek gaan hom so in reepies bedien. Anders dan gaan jy elke so groot stuk vleis kry. Die Liberty Wine Project, ten bate van behoeftige kinders, sluit die elegante Saronsberg Chardonnay en gesofistikeerde Saronsberg 2021 Shiraz in. Nou my beurt om met ons gaste gesels, Brent Lindekie. Hello. I was looking forward to this. Listen, I've been listening to you and what's his name again? What's zijn naam? Snorre. Keifie, I call him Keifie. And of course, to Charlene as well. I'm still trying to figure out what you do. What do I do? So if I sit next to you in a plane, for instance, and ask you, so, how's it? So what do you do? But tell me, Bikkie. So I spend my days looking for good news in South Africa and taking those stories and then delivering them to South Africans. Why? Because I feel like we live in an incredibly complex country. I feel like we have so many challenges in South Africa that we face on a daily basis. 8-9 years ago, there was nowhere really to find good news. So when you open up the newspaper or if you clicked on a news website, it would give you the hard-hitting news, which is important. We need to know what's going on around us. But I didn't feel like there was a balance. And I feel like as South Africans, we need a balance. We need to understand that there's another side to news and that there's other things happening in our country. Well, okay, so you walk around to try to find good news stories. I mean, that must be a lonely life. There are not that many good news stories. I know because I'm doing economic stuff. Oh gosh, economics. So that's where we're going. So for me, I feel like there's buyer. And 9 years ago, you couldn't really find them because I believed that they were tucked away, scared to shine. Nee, maar wat se tipe goeie nuus stories probeer jy nou vertel? Soos what? Give me some examples. It varies. So it would be from South Africans who wake up every single day and they choose to live their lives but to make South Africa better. So, for an example, Andy Loughton, who lives down in Somerset West, he feeds over 300 people every single day. That's his job. That's what he does. He's there to make South Africa better. Taron Johnson, who... I can tell you, I can give you a negative angle on that story. And there shouldn't be 300 hungry people. I'm sure you could, and there is always the opposite. Yeah. But we can't negate the fact that, that in times of tragedy, there'll always be the helper. Right? Yeah. And in South Africa, we seem to have a lot of tragedy. We do. If you open up the news, you're going to see that negative news.
but there are a lot of helpers. And those helpers are doing good things. So you pick up good stories, nice stories. That's it. Does it include something, like something just small that is a good news story? Was it a big thing? Near. It is the small stuff. Okay. So it's the small stuff that matters. Because I think... It's like a cat that didn't eat the mouse. That's a good news story. That's a good news story. This is a honger cat. This is like... Absolutely. So do you have some special good news stories that are special to you? I think any story that we tell is special to me. But I'll give you a prime example. So as journalists, the story shouldn't be about us. Just a quick, are you a journalist? I am now. Yeah, all right, I am cool. now. So we shouldn't be telling stories about ourselves. But last week I had a friend here from Miami. We climbed into an Uber. We went for dinner with his family from the north to the south, because I've moved to the north now. And we got into the restaurant. We were sitting there having dinner. It was fantastic. About an hour later, the Uber driver walked into the restaurant to find us. My friend had left his little bag in the car. The bag had his passport, his dollars, his whole life was in there. And this Uber driver, he'd gone and picked up someone else, found the bag, and then dropped that person off, driven back to the restaurant, and came to find us. When I asked him if I could give him a tip, he said, I didn't do this for a tip. It was the right thing to do. That is a good news story. No, it's the right thing to do. It should be like that. But it isn't always. And majority of the stories that trend are bad news. Okay, so you've picked up a couple of, like, this is really, in the South African context, a good news story. Exactly. So, nou, wat bedoel jy met hierdie storie? Het jy hierdie storie nou vir 'n klomp mense vertel en op jou radioprogramme en op TV en geskryf en so? I did. So at first I didn't think it was such a big good news story. I posted it to my personal Facebook because I didn't think it warranted an article. So I posted it to my personal Facebook, and within 24 hours, I think it got 110,000 likes on my Facebook, and the little insights, and it reached like 10 million South Africans. So that's when I was like, no, we got to speak about this on the radio and put it in an article. Ek kan een ding vir jou vertel nou. Ek meen dit is sekerlik so. Ek meen mense is honger na goeie nuus stories in Suid-Afrika, maar daar is nie so baie nie. So ek dink jy doen 'n baie goeie job. Maar eers vinnig, net hierna gesels ek en Brett vanoggend. Ons gaan net vinnig hierna kyk. Die Liberty Wine Project, ten bate van behoeftige kinders, sluit die elegante Saronsberg Chardonnay en gesofistikeerde Saronsberg 2021 Shiraz in. Nou, ek het al begin opten en jy kan natuurlik een heel teebeen net so op jou gassebord sit, maar ek het al die ander kos wat ek ook nou saam wil bedien, so ek het die vleis in reepies gesny, dat al die koselemente op die bord kan pas. Nou, jy gaan dalk dink die vleis is te rou omdat hy so lekker pink kleur het. Maar ek het beloof hier was al 'n paar proestukkies en hulle is baie lekker en hy's nie rou nie. Hy's net omdat al daai vleissappe lekker binne gebly het. So om op te dien, ek het my baba aartappels op die bord gesit, my sampioen ook so, dan gaan ek nou net gou so 2 of 3 van hierdie broccoli takkies hierso sit en dan natuurlik die vleis. Nou die een kant, hierdie kant is mos nou natuurlik jou fillet gedeelte en dan daai kant is maar 'n tipe van 'n sirloin snit wat dan nou daar is. So ek gaan vat so 'n paar reepies en dan sit ek hom nou net so mooi hier op die bord. En dan het ek hierso so kruie bottersousie. Ek het hom net bietjie gesmelt. Natuurlik, my vleis is bietjie afgekoel. As jou vleis nog warm is, kan jy net so snytjie of 'n heel stukkie botter so bo-op sit en dan smelt hy nou natuurlik so lekker in die vleis in. Kyk, jy moet nou net kyk na kalorieë en hoeveelheid botter wat ons hier gebruik het, nie? Daarso is dan en natuurlik net die laaste bietjie swartpeper op die vleis. Nou onthou die gaarmaakmetode kan jy nou gerus ook op 'n stuk ramp of 'n ribbaai probeer. So laat weet my wat jy daarvan dink en as jy dit probeer het, lekker braai en rugby kyk die naweek. Nou hierdie maklike reverse sear steak kan dalk net jou lewe verander, mens weet nooit. 'n Stadige, maklike bak word gevolg deur 'n vinnige skroei in die pan wat elke keer sagte, sappige en perfekte steak soos hierdie skep. Hoekom sal jy met goed genoeg tevrede wees? As daar beter opsies is. Meer akkuraat. Meer kleur. Meer groen. Lig die standaarde. Breek die reëls. En doen minder om meer gedoen te kry. IAK. Challenge the expected.
avontuur wag vir jou. Herontdek wat Suid-Afrika alles bied. Begin jou reis met 'n Easy Shuttle. Kontak Easy Shuttle vir navrae en besprekings wêreldwyd. Ontbytsake word met trots gevlieg deur FlySafair. Besoek flysafair.co.za en gebruik hulle laagkoste soekfunksie vir die mees bekostigbare vlugte na al die groot stede in Suid-Afrika en verder. FlySafair, vir die liefde van vlieg. The good things guy. That's what you are. All right. Okay. So are you always? I mean, stop that smiling. How can I not smile? You're making me smile. You're always laughing, I mean. What's this about this? Hierdie goeie by vir jou die hele tyd. I mean, come on, it's dis aansteeklik. Dit is aansteeklik, and the reality is I need to put this out there. I'm not always happy. So I'm not this is not a natural state. So of what being. makes you unhappy? Yes, there's so many things. The politicians make me unhappy. The sad stories that we see in our news make me unhappy. There's many things, and also your mood, right? You could wake up one day in the morning and just not be happy. I try though. I try really hard. So I wake up in the morning and I try and make that choice to be happy. Do you think? I mean, you've got quite a profile, but do you think that you telling these good news stories and smiling all the time, do you think you're making a difference? Do you think so? I think you do, by the way. But can you see dat dit 'n verskil maak? Yeah, I can, but that's not what matters. So me and whatever that is doesn't matter. It's the stories that are helping South Africans get through day to day that matters. It's the South Africans that are doing good things that matters. I've never thought about it like, am I making a difference? It's not me that's making the difference. It's the actual South African stories that are. I want to. How do you make money then out of this happy news stories? So I never started it to make money. I had a business before this. I did advertising and events. I was in that sort of space, and when it started becoming a lot bigger than what it was, I realized that I needed to put more effort into it, and I had to turn it into some sort of business. It needed other journalists. It needed to employ people. So I took a 6-month sabbatical from my other company, and I started working on making Good Things Guy into a business, and we are now. We've got partners who pay us every month to keep those good news stories running, and I'm just very blessed. I have the best job in the world. No, I have the best job in the world. I mean, we can fight about this, but I really believe that I do. Luister hier, so ek het gelees, nou vroeër vanjaar het ek Kilimanjaro getom. You also climbed Kilimanjaro. Yeah. What was it like? Yeah, give me one word. Give me one word. Unbelievable. Emotional. That's a good word. So ek het die laaste seksie, so as I say section? Deel. Die laaste deel. That 45 minutes, because you get to that point, and then you still got to do another 45 minutes. Yeah. When you walk, you look into the crater. I cried from that point to the next point. And I like to say, and I've written about it, I felt like my dad was walking beside me. And that moment and that thought process was, my dad never got to climb all of life's mountains with me, but he gave me all the tools to do so myself. Isn't that a good news story in itself, you know? Setting some sort of goal and actually getting there. And it doesn't have to be Kilimanjaro. It can be a small thing. It doesn't. I strongly believe in goals and vision boards. I believe that we need to visualize the things we want in life. We need to visualize the path that we want to be in life. And if we're focusing on that, if we can see it, then we'll get there. Pele. What's it? Slow. Pole. Pole. So, wat doen jy om te ontspan, hè? Ontspan, relax. Relax. Oh, you always relax. If you don't need to relax, you're a happy guy. It's only highly strung people that need to relax. So I love gym. I really love. I like cycling. I love mountain bike. On road. No, man, that's for beginners. Out in the cradle, it's absolutely beautiful. Yeah, beginners do that, but anyway, it's fine. PlayStation, so I play a bit of PlayStation. I love games. And then movies and series as well. Dig that. Is it? And friends and food. Okay, but you're gonna, I mean, you just made a lot of friends here this morning. Okay. But I was really trying to get you in a really depro mood. Never gonna happen. No, listen, just watch ontbytSAKE, watch the TV, the economics part and the news of the week part, and you will go into a depro, inevitably. Are we gonna save this country? Yes, we are.
Yes, we are. I believe we are going to save this country, and how we're going to do that is through the people. It's the people of South Africa that make South Africa so incredible. And yes, I'm in the space where I'm telling these stories every day of South Africans doing great things. There are millions of them. There are so many South Africans that are fighting for a better South Africa in their own small way. Whether that's, looking after the environment, trying to fight against whatever the politicians are doing, speaking up, the whistleblowers. Mandy Wiener and I, we got a show together, and she calls them the hope dealers. And they're here. And you know what, I agree with you on one thing. People are good, mostly. People are inherently good, and we have to trust that. And I think you're not too bad either. It was really amazing to talk to you. Baie dankie. Hou aan met die goeie werk. Ek sal, baie dankie. Ek het nou probeer om jou in 'n depro te kry dit nie reg nie. Jy het ons almal, soos hy gesê, you all lifted our spirits in the studio this morning. Baie dankie, baie dankie.